So, kyk uit vir die Here se hand in jou lewe. Kyk uit vir 'n goddelike ingryp. Kyk uit daarvoor. Nou hierdie is regtig nie moeilik om mis te kyk nie. Die ander drie kan jy dalk miskyk, maar hierdie een sal jy as 'n reël nie miskyk nie. Maar tog kan jy dit miskyk. Kom ek verduidelik. Paulus loop, hy's op pad na Damascus toe. Hy's nog besig om die kerk te vervolg. Nou hy's besig om die kerk te vervolg soos 'n besetene te kere te gaan. En nou lees ons, hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" En hy het gevra: "Wie is U, Here?" "Ek is Jesus," antwoord hy. "Dis vir my wat jy vervolg, maar staan op. Gaan na die stad toe, daar sal vir jou gesê word wat om gedoen te word." Nou hier's Paulus, hy's op pad na Damascus toe. Hy's besig om die kerk te vervolg soos 'n besetene en hier skyn hier die lig aan hom en hy skielik blind. Dink julle dis 'n radikale gebeurtenis in sy lewe? Ek dink ook so. So hier's Paulus, hy is op hierdie pad en net vir julle konteks gee, ons gaan nou weer praat oor, ons gaan praat oor Filippus. Stefanus is een van die 7 diakens wat aangestel is en die prentjie wys daar's Paulus in 'n klomp klere. Hierdie manne het so kwaad geraak vir Stefanus dat hulle hom doodgegooi het met klippe en Paulus het daar gestaan en hulle baadjies vasgehou en hy het saamgestem, hy het ingestem dat hierdie so Paulus was aandadig tot die dood van gelowiges. Hy het bloed op sy hande gehad. En dis hoekom Jesus hom op pad Damascus toe ontmoet en vir hom sê: "Hey, jy's op die verkeerde pad." En daar kan wees dat die Here besig is om met jou te praat en met my te praat en te sê: "Hey, jy is op die verkeerde pad. Hierdie pad waarop jy is, is nie die pad wat ek vir jou wil hê nie. En jy is dalk besig om fanaties op hierdie pad voort te gaan." Jesus sê toe vir Paulus: "Tot hier toe en nie verder nie. Hier trek ek 'n streep. Jou lewe moet verander." En dit kan wees dat jy bedoel goed. Ek bedoel, Paulus was 'n skrifgeleerde. Hy was 'n fariseer. Ek dink nie hy was in sy hart moedswillig vir die pad wat hy gekies het nie. Ek dink persoonlik, hy het gedink hy doen die regte ding. Maar hy het sy eie kop gevolg, hy het sy eie hart gevolg. En dis hoekom die Here vir hom genade wys. En ek wil vir jou vanoggend sê, die Here wil vir jou ook genade wys. Al is jy besig met goed in jou lewe wat jy weet is nie wat die Here wil hê nie. Nou, Jesus gryp toe in op Paulus se lewe. En dalk is dit waar jy is. Dat iets in jou lewe gebeur, 'n dramatiese gebeurtenis, iets wat buite jou beheer is en jy sit en jy voel die mat is onder jou uitgeruk. Jy voel jy staan een kant en jy kyk op jou lewe en jy sê: "Wat nou?" Kolossense 1:13 sê hy het ons uit die mag van die duisternis, wil jy raai wat daai woord? Weggeruk. Klink weggeruk soos iets wat saggies gebeur. Nou Ek het al hierdie illustrasie gebruik en ek gaan dit weer gebruik want ons het 'n klomp nuwe mense intussen bygekom. Ek gaan dit nou gebruik. Maar kom ons lees uit die vers verder. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun vir wie hy liefhet. Nou weet julle wat? Partykeer is die beste ding wat met my en met jou kan gebeur is 'n traumatiese gebeurtenis waar die mat onder ons uitgeruk word, wat ons tot stilstand geroep word sodat ons weer 'n evaluasie kan doen van ons lewe en sê: "Is ek op God se pad?" Daar's baie paai om te wees. Spreuke sê dit, daar's 'n pad wat reg lyk vir die mens wat na die dood toe lei. En ek moet daai ondersoek self doen. En as die Here ingryp in my lewe. Nou, ek het julle al vertel. Wie van julle onthou Knight Rider? Hey, as kind was dit daarom 'n gunsteling. En ek kan onthou as kind my pa die vrypas gehad. Dit beteken hy kon op 'n trein gratis ry een keer 'n jaar, 'n toerkaartjie. Maar julle weet nou, ons het nie soveel geld gehad nie. So wat my pa gedoen het, is hy die treinkaartjie bespreek vir Vrydagmiddag, dan ry ons deur die nag Durban toe op die trein. Dan Saterdag klim ons daar af, dan loop ons van die stasie af strand toe. Nou as kind het dit vir my baie lank en baie ver gevoel, maar ons het dit gedoen. En dan het ons die hele dag geswem in die see en dan het ons na die tyd weer teruggestap, dan het ons weer die trein gekry en oornag weer teruggery. Huis toe in Johannesburg, Germiston stasie. Ek klim ons daar af. Hoe slim was dit? Dis om die beste te maak van wat jy het. Dink jy dit was slim nie? Ek dink nou en maar eendag ek was baie klein en hulle sê as onthou Charlotte, julle het gesê as iets traumaties in jou lewe gebeur kan jy dit baie langer onthou en ek kan onthou ek het oor die ons was op die pad, ek dink op die hoofpad en daar kom 'n korvet, 'n swart korvet aangery. En ek hardloop tot in die middel van die pad en ek skree: "Knight Rider!" Ek was seker nog nie op skool nie en ek kan onthou hoe 'n groot arm my gryp in my hand en my die pad uit pluk. Anderste was ek roadkill gewees. Maar ek bedoel, as jy dan uitgaan deur Knight Rider, is dit seker 'n manier om te gaan, nê? Nee. Dit was nie Knight Rider nie, was dit 'n swart korvet, maar ek kan dit onthou hoe my dit het 'n indruk op my gemaak. Jy weet, baie keer moet die Here op 'n harde manier ingryp in my en jou lewe om ons tot ons sinne te. Dit gebeur nie altyd so nie, maar soms gebeur dit. Wees op die uitkyk.
Moenie dat 'n krisis in jou lewe ongesien verbygaan nie. Moenie dat 'n ding wat in jou lewe gebeur sommer net verbygaan nie. Laat dit jou na jou knieë toe dryf en vir die Here sê: Here, wat nou? Wat nou? Jy kan met baie wêreldse insig en wysheid kan jy besluite neem, maar dit gaan nie die Here se pad wees vir jou nie. Kom by die Here uit en vra vir die Here: Here, wat nou? Baie keer, en dis nie net 'n bekering nie. Vir Paulus was dit 'n radikale bekering, maar baie keer het ek en jy so ingryp nodig later in ons lewe, nadat ons al lankal met die Here op pad stap, wat ek net weer my eie kop begin volg het, wat ek op die verkeerde pad beland, 'n pad wat die Here nie vir ons bestem het nie, 'n pad wat my lewe en ander mense se lewens kan reuneer. Dan gryp die Here in. En daarvoor moet ek en jy vir die Here dankie sê. Nou die grootste ingryping ooit is natuurlik wanneer ek en jy by die Here Jesus uitkom. En ek wil dalk net op hierdie punt sê, want ek dink ons het groot geword dat om op 'n Sondag kerk toe te gaan, daarom nie te lelik te praat nie, nie ander mense so goed te vat nie, nie vir die buurvrou te loer nie. Ons kom ons uit die 10 gebooie uit. Jy weet, jy moet nou net nie so bad wees soos die ander mense daar buite nie. Jy moet daarom nou weet daarom 'n bietjie mooi goedjies doen en weet daarom vir die karwag 'n paar rand gee en dan gaan jy hemel toe gaan. Maar julle, dis nie die waarheid nie. Die waarheid is as ek nie 'n lewendige verhouding met die Vader het deur die Here Jesus nie, is ek verlore. En as jy vanoggend hier sit, ek kan nie genoeg doen om gered te word nie. Dis net die kruis toe, die versoendood van die Here Jesus wat my kan red. Nou ek kom vanoggend weer by jou pleit. As jy nog nie daai finale oorgawe gemaak het nie, dan sit 'n klop aan jou deur vanoggend om te sê, dis tyd om dit te doen. OK. So, die ingryp is nie waar dit eindig nie. Ons sê ons kyk vanoggend uit vir die werk van die Here in my lewe en jy weet waar jy is. Jy weet wat die Here besig is om te doen. En dalk is hierdie groot krisis hier in jou lewe. Laat toe dat die Here dit in jou lewe gebruik. Nou hoor jy nie elke krisis kom van die Here af nie. Hier sit 'n paar van ons wat jy het seer gekry as gevolg van foute wat mense gemaak het. Dalk het ander mense seer gekry as gevolg van die foute wat jy gemaak het. Dalk het jy oordeelsfout gemaak. Ek en jy moet nie die Here blameer daarvoor nie, maar die Here kan dit in my en jou lewe gebruik om hom nader te bring aan hom. En as dit die geval is, dan sê Romeine 8:28, alles werk ten goede mee vir die wat hom lief het. As jy vanoggend lief vir die Here, sê amen as jy lief is. Nou as jy amen nou gesê het en jy is regtig lief vir die Here, dan werk al daai goed, dit kan 'n ingryp wees, ook in jou lewe.